Hallo, welkom weer so by Farmbook. OK, ons is 'n bietjie by AgriGauteng se kongres. Ek gesels 'n bietjie met Philip Oosthuizen hier. So hy is daar van die Sernik groep af. Wat hulle presies doen rondom presisieboerdery in beeste en hoe hulle verskil maak daarmee in terme van die die kleiner boere en hoe hulle kom ons sê 'n bietjie empower en hierdie tipe van dinge. So kom ons hoor 'n bietjie. Philip, hoe gaan dit nie? Goed self. Nee, wat kapitaal. Sê gou 'n bietjie vir ons by Sernik, hoe werk julle presies daar? Jy praat van presisieboerdery en hierdie tipe van goed en beeste. Totale nuwe konsep vir my, vertel my 'n bietjie. Andre, ja, ag ek ons het 'n bietjie ek het vanaand hier binne 'n toespraak gehad en ek dink die ding is ons net weer bietjie terug staan. Ons is as primêre produsent, jy weet, net 'n bietjie kyk waarmee ons besig is en net seker maak ons sien die groter prentjie, want ons nie net in die dag-to-dag moeilikhede vaskyk nie, maar kyk bietjie groter prentjie, weet, en kyk hoe ons dit kan vorentoe vat. Nou wat ons hier binne vanaand vir die ouens gesê het is om te kyk die hoekom, jy weet, hoekom is ons regtig hier as primêre produsente? En ek dink ons mis baie keer die punt om te besef dat ons hier is vir voedselproduksie. En nou op die groeiende populasie omtrent 35% meer voedsel geproduseer moet word teen 2030 wat nie ver van nou af is nie. Jy weet, so ons het 'n groot verantwoordelikheid as primêre produsente, jy weet, om meer voedsel te produseer. Nou, hoe sien jy, hoe gaan jy daai bietjie meer produseer? Daai bietjie meer is heelwat meer geproduseer moet word. Die enigste manier wat ek kan sien is presisie landbou. Nou ja, verskillende industrieë kyk verskillend na presisie landbou. In die rooi vleisbedryf, jy weet, die voerkoolbedryf het ons kyk ons na verskillende rasse, jy weet, om die potensiaal van verskillende beesterrasse byvoorbeeld te identifiseer en dan te kyk hoe ons risikofaktore rondom dit inbou, jy weet, hoe ons vraag en aanbod en al daai goede inbou om te kyk dat ons meer winsgewend uit spesifieke rasse kan produseer. Ek dink in die skaalbedryf met die presisie, ag, met die intensiewe lamstelsels, dink ek doen hulle baie goed, jy weet, waar hulle gekyk het dat daar meer potensiaal in ooie is om 'n verstelde lamstelsel te wees. Jy weet, en daan toe gegaan en ons voeding aangepas, ons bemarking aangepas, gesondheid aangepas, die bestuurstelsel aangepas, jy weet. En ek dink in daai presisie rigtings is dit die enigste manier dat ons regtig meer gaan produseer uit minder uit. Nou, wat is die belangrikste goed waarna julle dan nou kyk? Uitslagpersentasie, sy tyd van groei, wat is die belangrikste komponent vir julle? Ja, so kyk in die oomblik is weet die winsmarge is maar riskant en dit is maar taai op die oomblik meeste van die tye in 'n beesvoerkraal. Jy weet so ons kyk maar na die produksiefaktore, uit die aard van die saak wat is nou wat groei voeromset verhoudings is. Baie klem op individuele voerinname, jy weet om te kyk wat ons voeromsette meer effektiewe diere selekteer. En nou die aard van die saak, jy weet om karkas te groter te kry, om karkas te meer effektief te kry, ontbenings toetse toe en daai tipe dinge, jy weet, om seker te maak ons optimaliseer dit sodat as daar moeilikhede kom met die prys scenario's, jy weet, dat ons ten minste die dit wat ons kan beheer optimaal doen, jy weet. Ons een nou hierso sê jep vertikale uitbreiding. En sê gou 'n bietjie vir my en saam met die kleiner boere, wat is die inisiatiewe wat julle daarso het en laat gewone klein ouens het ook al kan kyk daarna? Natuurlik, ja. So nee, ons probeer soveel as moontlik publiseer, jy weet, om ons inligting al buite te kry. Ons doen baie navorsing by Sernik self. As ons kyk na die kleiner boere, probeer ons die inligting uitkry. Almal is meer welkom om te skakel vir inligting. Spesifiek vir die opkomende boere het ons groot programme wat hardloop wat opleiding vir die boere bied, veral in die Vrystaat provinsie. So as enigiemand belangstel, jy weet, gesels met ons, maar probeer regtig die inligting al buite kry en die kennis deel om ook so 'n industrie vorentoe te vat. Uitstekend. Baie baie dankie. Dankie. Right, so ja, kyk, ons moet nou maar dit wat ons het net mee beter boer. Ons is enigste manier. Ons het net eksoveel uit grond en produksie faktore, ja, kan sê, tot ons beskikking. So ja, dit is Philip Oosthuizen daar van Sernik Groep. As jy enige vrae het oor die goed, ons het 'n knoppie hier onder, dan kan jy vir Philip 'n bietjie kontak en 'n bietjie uitvra daaroor. So tot volgende keer, ons praat weer, groete.